Nou ja, die laaste videoetjie wat ons gedoen het, was hierdie spesifieke slide wat ons hier voor ons het oor chemiese vertering en het eintlik maar net vir julle gesê behalwe die feit dat ensieme betrokke is by chemiese vertering, speel water ook natuurlijk een groot rol en hier is die vijf kernfunksies van water tijdens die proces van chemische vertering. Nou as ons nou aanbeweeg, hier moet julle actually baie baie goed leer. Nou as ons gaan kyk hierbo, heel eerstens fokus na hierdie drie organische verbindings. Nou die rede waarom hulle hier so is, is omdat hierdie drie organische verbindings wat jy inneem terwyl jy eet, wat teenwoordig is in jou voedsel, hulle is groot en hulle is onoplosbaar. So dis hulle wat chemies verteer moet word, wat fisies afgebreek moet word, en as sekere rolspelers betrokke by hierdie afbreek, en dis mond is een van hulle, dan die maag is een rolspeler, dan natuurlijk jou pankreas en jou lever is een rolspeler, en dan natuurlijk die dindarm. Nou die spesifieke rol wat hulle speel, is as volg. Nou kom ons vat eerst koolhydrate. Nou koolhydrate, julle sal sien, hier is een pijl wat sit en afbeweeg, tot by die dindarm. Met ander woorde, hierdie strukture speel allemaal tot een mate in een rol, wanneer koolhydrate chemisch verteer word. Nou die heel eerste ene, nommer 1, is die mond. Nou binnen die mond, teenwoordig in die speeksel, is een enzym in die naam van speeksel amylase. Hier trek aan mekaar die blerde ding dood. Speeksel amylase. Nou wat speeksel amylase doen, is dit verteer al stysel in die mond. Dit breek stysel chemisch af in die mond, en het verander het na disakkariet, bekend as maltose. Nou as julle mooi kan onthou, is stysel ons nou polysakkariet. Nou as polysakkariede afgebreek word, dan krijg jy disakkariede. Nou in hierdie geval, in die mond, word stysel afgebreek na die disakkariet maltose toe. Dan beweeg al die rest van die koolhydrate saam met sekere hoeveelheid stysel, want onthou nie al jou stysel word in die mond afgebreek nie, want jou voedsel spandeer nie genoeg tyd in jou mond vir al die stysel om afgebreek te word nie. So indien daar nog stysel teenwoordig is in die voedsel wat jy afbreek, sal die stysel saam met al die ander koolhydrate en natuurlijk die maltoses wat gemaakt is, sal dan beweeg deur die maag en al die pad na die dindarm toe. Nou die maag speel op hierdie stadium geen rol by die vertering van hierdie koolhydrate nie. Maar die pankreas en die lever sal julle sien, want die pankreas skei 'n ensiem af, wat bekend staan as pankreatiese of pankreas amylase. En die ensiem gaan natuurlijk toegevoeg word, maar dit gaan eers sy rol speel binnen die dindarm. So daar vind geen chemische vertering in die pankreas plaas, wat jy daar aan die onderkant sien, of in die leverplaas nie, omdat hulle is bykomstige spysverteringsorgane. Hulle is nie deel van die spysverteringskanaal nie. So, daar gaan geen chemische vertering binnen hulle plaas vind nie. Maar in hierdie geval gaan die pankreas wel een enzym afskei, aan pankreatiese amylase of pankreas amylase, wat natuurlijk weer die algemene gal en pankreas buis in die dindarm toegevoeg word, spesifiek by die duodenumsomgeving, en die rol van die enzym is, indien daar nog stysel teenwoordig is, sal die stysel binnen die dindarm, sal die stysel binnen die dindarm afgebreek word, na maltose toe. So asseblief, ek sê weer eens, die pankreas, wat deel is van die pankreas sappe, is net pankreatiese amylase, maar die pankreatiese amylase verrig sy funksie binnen die dindarm, hoor. En in die dindarm word stysel dan na maltose toe afgebreek, deur pankreatiese amylase. Dan natuurlijk jou dindarm self, daar is mos die kliere waarvan ons gepraat het, as jy mooi kan onthou, is dit die kliere van Brunner en die krypte van Lieberkien, maar as kliere binnen die dindarm, wat natuurlijk dindarm sappe self vrystel. Een mooi naam vir dindarm sappe is Succus entericus, maar jy hoef nie dit te ken nie, meneer wil maar net weer bykie slim klink, maar die dindarm sappe bevat aan jou enzyme wat verantwoordelik is om jou disakkarides verder af te breek na monosakkarides toe. Alright, so die enzyme is maltase, wat natuurlijk op maltose inwerk, is sikrase, wat natuurlijk op sikrose inwerk, en lactase, wat op lactose inwerk. So die enzyme, wat die disakkarides afbreek, kom binnen jou dindarmsappe voor. Alright, so hulle is betrokke by koolhydraatvertering, as ook pankreatiese amylase, wat van die pankreas afkom, gaan ook in jou dindarm, dit gaan ook in jou dindarm, een funksie verrig. So raak, moet nie die mekaar raak daar nie, en op die uiteinde natuurlijk van koolhydraatvertering, van al hierdie polysaccharides en disaccharides,
word daaraan monosaccharides gevorm. Nie net glucose nie, want onthou as jy mos maltose afbreek, dan kry jy twee glucoses. As jy sucrose afbreek, dan kry jy mos glucose en fructose. As jy lactose afbreek deur lactase te gebruik, dan kry jy mos glucose en galactose. So, onthou net, monosaccharides en glucose is nie die enigste nie, maar dis die belangrikste monosaccharied wat jy actually soek. As ons kyk dan na lipide, nou lipide, saam met jou voedsel wat jy ingeneem het, daar vind geen vertering van lipide binnen die mond plaas nie, dis ook om hierdie pijl dwars deur die mond loop, daar vind geen vertering van lipide binnen die maag plaas nie, en as ons kyk, kom by die pankreas, hulle ewe skielik sien, dat daar so, sit jy met een enzym, en daar sit jy met een enzym. Nou, dis natuurlijk vrystellings, nommer 1 is gal, kom vanaf die lever, kyk, daar is gal, het kom vanaf die lever, en dan lipase kom natuurlijk van ons pankreas af. Lipase, maar net nie verwar met amylase nie, amylase was betrokke by die vertering van stysel. Nou, gal se werk is om vette af te breek na kleiner vetmolekules, kyk, vetdruppeltjies, en die proces staan bekend as emulsificering, maar dit vind ook in die dindarm plaas. Right? Lipase aan die andere kant, wat deel is van die pankreas sappe, is verantwoordelik om natuurlijk vette af te breek, na, of sy van onderskeie monomere toe, wat bekend staan as vetsere, glycerol, maar dit vind ook in die dindarm plaas. So hierdie word net toegevoeg tot die voedsel kousel en die voedsel massa, wat bekend staan as kaim op die stadium, so dat die vertering natuurlijk binnen die dindarm plaas vind. So hierdie enzyme, hierdie is een chemische stof, dis nie een enzym nie, hierdie is wel een enzym, maar hierdie twee verbindings, so ek sê, word afgeskeid, een dier die pankreas, een dier die lever, maar hulle verrig hulle funksie in die dindarm. En dan as ons kyk na proteïne, ons laaste enetjie, nou en dan het proteïne, as julle, julle het nog nie, volgende jaar doen julle proteïnsynthese, en dan gaan julle leer dat aminosure, peptides vorm polypeptides, polypeptides vorm proteïne. So, as proteïne afgebreek word, dan word het eers afgebreek na polypeptides toe, daarna afgebreek word na nog korter ketens, wat bekend staan as peptides, en daarna finaal afgebreek word na die monomere van proteïne, wat bekend staan as aminosure. Nou, in die mond sê julle sien, die mond speel weer geen rol in die afbreek van proteïne nie, dis ook om die pijl die dwars deur die mond loop, maar hy stop ewe skielik hier so in die maag. Maar is omdat een van die maag enzyme, bekend as pepsin, verantwoordelik is om proteïne af te breek na polypeptides toe. Dit wil sê korter proteïnketings. Alright? En natuurlijk weet ons, die maag het een lae pH, so onthou net asseblief dit. Mond is min of meer neutraal, effens alkalies, okay, en aan die pankreas is jou pH medium alkalies, waarin daardie enzyme functioneer. Nou, sodra dan die voedsel met die polypeptides nou deurbeweeg, deur voorbij die pank, nie voorbij nie, maar ek bedoel, deurbeweeg na jou dindarm toe, is daar actually een toevoeging van die pankreas af, wat ook een rol gaan speel in die afbreek van proteïne. En die toevoeging is een hormoon wat bekend staan as trypsien. Dat klink baie soos pepsien, want dit werk ook op proteïne in, maar het werk op die polypeptiedketings in. En trypsien breek dan polypeptiedketings, wat lang ketings is, wat amper proteïne is, na korter ketings toe, wat bekend staan as peptides. Dis trypsien se werk. Pepsien se werk was om proteïne af te breek na polypeptides toe. Right. Maar die funksie van trypsien, soos ek sê, daar vind geen chemische vertering in die lever of in die pankreas plaas nie. So trypsien word afgeskuif van die pankreas af, maar doen sy werk binnen die dindarm. Net soos wat hierdie enzyme dit ook doen hoor, so asseblief. Onthou daai, dit is belangrik. So trypsien vanaf die pankreas gaan polypeptides in die dindarm afbreek na peptides toe. Kwaai? En dan laastens in die dindarm self, dit wil sê wat deel is van die dindarm sappe, net soos wat hierdie enzyme deel is van die dindarm sappe, is dat een groep enzyme bekend as peptidases. En peptidases breek weer peptides af na aminosure toe, wat natuurlijk die monomere is van proteïne. Right. So leer dit baie, baie goed, leer dit baie, baie mooi. Maar ek het vir julle opgesom gaan in die slide hierna weer eens. So as jy mooi daarna gaan kyk, het ek vir julle die prentjies gesit, van precies waar hierdie verterings plaasvind. Nou hierdie slide is nie op julle slideshow nie, ek het dit nou na die tyd gemaakt, omdat hierdie werk so belangrijk is, om seker te maak dat julle definitief die concept makkeliker begryp. So hopelijk help dit.
dan natuurlijk van die vertering van hierdie vind plaas in die maag en al hierdie res vind plaas in die dun darm. Okay, dis wat die prentjie is. So as jy heel eerstens kyk na die mond, as jy mooi kan onthou, vind dan net vertering, chemiese vertering van stysel plaas en dit word gedoen deur die enzym speeksel amylase en dit verander dan stysel na maltose toe. Die enigste chemiese vertering wat op hele vlak in die maag plaasvind, is proteïne wat afgebreek word na polypeptiedketings toe, of polypeptides, en dit word gedoen deur die enzym pepsin. En dan al die rest van die vertering, namelijk polypeptides, weer na peptides toe, deur trypsin, wat vanaf die pancreas kom, as jy mooi kan onthou, en dan peptidases, wat een groep enzyme is, wat in dun darm sap teenwoordig is, breek dan die peptides af, na aminosure toe. En dan natuurlijk, soos ek sê, nie alle stysel gaan in die mond afgebreek word nie. Daar is stysel wat actually oorbly, en of indien daar stysel is wat oorbly, as dit teenwoordig in jou dieet, kan stysel verder afgebreek word in die dun darm, deur amylase, wat ook vanaf die pancreas afkomstig is, en dan breek dit die stysel ook natuurlijk af na maltose toe. En dan kry jy hierdie klomp enzyme, wat ook teenwoordig is in die dun darm sap, en dit is natuurlijk die enzyme wat ingaan werk op die saccharides. En as maltose afgebreek word, soos ek sê, kry twee glykoses, as lactose, glykose en galactose, as sucrose, glykose en fructose. Of ja, gaan sucrase dit dan doen, ja. So 100%. En dan die laaste ding, wat ook teenwoordig is, wat kom vanaf die pancreas, is lipase, die enzym lipase. En as jy mooi kan onthou van die chemie van lewe in graad 10, bestaan een lipidmolekuul natuurlijk uit drie vetsure uit, daar is die drie vetsure, en dan natuurlijk gekoppel aan een glycerol. So jy het 1, 2, 3 vetsure, daar is die vetsure, wat gekoppel is aan een glycerol. So lipase gaan dan die molekules afbreek na sy monomere toe, wat natuurlijk die glycerol is, en die drie vetsure. Kwaai, right, dit maak nou seker een bietjie makkeliker vir julle. Dan as ons kyk na die dun darm, die strukturele aanpassings moet julle ook ken. Met ander woord, as ons nou vir julle 'n skets gee van die spysverteringskanaal of die spysverteringsstelsel en ons 'n byskrif met 'n nommer wat wys op die dun darm en ons vra vir jou, hoe is hierdie struktuur gewysig of aangepas om sy funksies te verrig? Dan is dit natuurlijk hierdie antwoorde wat jy moet gee. Jou dun darm beetels is baie lank, ons weer as baie voue wat in jou dun darm voorkom. Op die voue is miljoene villie om die oppervlakte nog verder te vergroot. Op die villie is daar natuurlijk microvillie wat daarin voorkom. As jy mooi gaan kyk na die kolomepiteelselle, is daar klein foutjies op hulle weer, wat microvillie genoem word. Dis 'n enkele laag kolomepiteels, met ander woorde die verteerde voedsel, hoef nie ver te gaan om opgeneem te word in jou bloedstroom in nie. Daar is baie mitochondrie wat daarin voorkom. En onthou die rol van mitochondrie is natuurlijk om energie vry te stel. En die energie gaan gebruik word vir hierdie absorptie en vir hierdie vrystelling van verskillende verteringssappe enzovoorts. Maar as baie prosesse, cellulaire prosesse betrokke by vertering. En daarvoor is energie nodig. En dis kom so baie mitochondriums binnen in hierdie kolomepiteelselle voorkom, wat natuurlijk in jou dun darmwand aangetref word. En dan is daar kuilvat teenwoordig, wat nog 'n verdere aanpassing is. Dis nou hierdie perd wat hier in die middel loop. Dit is jou kuilvat of jou lakteaalvat en hy is natuurlijk verantwoordelik vir die opneem van vette. Want sodra vetsure en glycerol deur jou dun darmwand, deur hierdie enkel laag kolomepiteelselle beweeg, dan versmelt dit weer, verenig weer en vorm weer lipidmolekules. En die lipidmolekules kan natuurlijk nie in jou bloedstroom ingaan nie, maar jy wil hulle nie daarheen nie, want dit is onoplosbaar en kan 'n verstopping veroorsaak, want dit is klein bloedvaatjies hierdie, maar hulle word dan opgeneem deur hierdie lakteaalvat, wat hulle dan nou vervoer, en ons sal dan nou vir jou sê, waar toe hierdie stoffe vervoer word, en dan is daar baie kapillaires wat natuurlijk voorkom, in die dun darmwand, want dit is waar opname plaasvind, waar absorptie plaasvind. Absorptie vind nie in die arteries in plaas nie, vind nie in die arterioles in plaas nie, want hulle bestaan uit drie laag uit, hulle is die wande is te dik, maar dis waar vir die kapillaires daar so is, so dis kom maar baie kapillaires moet wees, so dat hierdie absorptieproces effectief kan plaasvind. Wanneer ons praat van die absorptie van sekere stoffe, dan gebruik ons hierdie passief en actieve absorpties, wat gaan plaasvind. Nou die enigste verskil is,
daar is sekere voedingsstowwe waarvan daar 'n hoë konsentrasie reeds teenwoordig is in die bloed. En na vertering is daar 'n lae konsentrasie in jou dun darm. En nou moet daai stowwe beweeg van 'n lae konsentrasie na 'n hoë konsentrasie en dit vereis energie. En dit is waarom sekere absorpsies van sekere stowwe aktief gaan plaasvind. Dit wil sê teen 'n konsentrasie gradiënt. Maar dan aan die ander kant is daar natuurlik ook stowwe wat in lae konsentrasies in jou bloed voorkom. En daar is 'n hoër konsentrasie in jou dun darm as gevolg van vertering. En nou beweeg stowwe van 'n hoë konsentrasie na 'n lae konsentrasie en dit vereis nie energie nie en dit is dan passief. En dis waarom ek by hierdie verskillende voedingsstowwe vir julle aangedui het. Watter voedingsstowwe word aktief en watter voedingsstowwe word passief? Sekere voedingsstowwe natuurlik soos jou vitamine A en C's kan aktief of passief afgeneem word. Opgeneem word of geabsorbeer word afhangend van die hoeveelhede, die konsentrasies teenwoordig natuurlik in jou dun darm, in jou dik darm. As dit aktief opgeneem word, beteken dit daar is minder 'n laer konsentrasie in jou dun darm en 'n hoër konsentrasie in jou dik ag in jou bloedvaatjies binne in die voue van jou dun darm, dan gaan dit beweeg van 'n lae na 'n hoë konsentrasie en dit vereis energie, dan sal dit aktief wees. Maar onder sekere situasies kan dit ook wees dat jy 'n laer konsentrasie van vitamine A en C in jou bloed het en 'n hoër konsentrasie in jou dun darm het. En dan vind dit van 'n hoë na 'n lae konsentrasie en dan vind dit passief plaas. So vitamine A en C kan aktief of passief opgeneem word. Vitamine A, D, E en K meestal passief. En dan as ons kyk na aminosure en glikose, daar's altyd baie aminosure en glikose teenwoordig in jou bloed. Altyd, omdat dit jou primêre energiebron is en omdat aminosure die monomere van proteïene is. En onthou al jou struktuur en jou funksie, hoe jy lyk en hoe jy werk, is 99% van die keer te danke aan aminosure of proteïene wat bestaan uit aminosure uit. So daar gaan altyd baie aminosure wees teenwoordig in jou bloed en dis waarom aminosure en glikose aktief geabsorbeer word. Vetsure en gliserol, jy sal sien as hierso in jou laktiaalvat of jou kuilvat, word passief opgeneem. Want sodra jy vette absorbeer binne-in jou laktiaalvat en word weggevat en dan word dit toegevoeg tot jou bloedstroom. En dis waarom in hierdie kuilvat of laktiale vat, wat 'n spesiale limfvat is, altyd minder gaan wees. So jy sal altyd die opsie hê of die situasie waar jy hoër konsentrasie het en 'n laer konsentrasie in hierdie laktiaal of kuilvat of limfvat. En dan vind absorpsie passief plaas, van hoë na lae toe. So onthou maar net daai. OK. En dan het ek maar net vir julle gesê indien hierdie voedingsstowwe geabsorbeer word, het sy dit geabsorbeer word in die bloedstroom in of het sy dit geabsorbeer word in die limfvat in die kuilvat in. Maar dit moet iewers heen vervoer word. So ja. As jy nou gaan kyk hierna natuurlik, dit wat opgeneem word in die bloedstroom word vervoer via die lewerpoortaar na die lewer toe. Dit wat opgeneem word, met ander woorde vetsuur en gliserol, deur jou laktiaalvat of jou kuilvat, dit word vervoer na jou borsbuis toe. Dis graad 10 werk hierdie wat jy nog behoort te kan onthou. Jou borsbuis en jou regter limfbuis wat jy twee grootste limfvate in jou liggaam is. Nou alles wat opgeneem word deur hierdie laktiaalvate, al die vetsuur en gliserol, word vervoer na die borsbuis toe, wat dan aansluit by die ondersleutelbeen aar. Met ander woorde, hier word dit nou toegevoeg tot jou bloedvatstelsel by jou ondersleutelbeen aar. So onthou dit nou en dan natuurlik word gevat na jou hart toe. Na jou vena cava inferior, na jou regter atrium toe ensovoorts. En smaak die punt is so beland in die bloedstroom. Nou die voedingsstowwe wat via die lewerpoort na die lewer toe vervoer word, daar word glikose natuurlik omgeskakel na glikogeen toe. Onthou nou julle die funksies wat ons gedoen het van die lewer, die aminosure wat opgeneem word, die aminosure wat jy nie gaan gebruik nie, gaan gedeamineer word tot aminosure toe. Die aminosure word gedeamineer tot urine toe en glikose toe. En dan 'n urine is natuurlik 'n stikstofafvalproduk wat jou niere later aan vir jou uitfiltreer uit jou bloed uit, sodat jy kan ontslaa raak daarvan. En dan vanaf jou lewer via jou leweraar na jou vena cava inferior toe, wat dan natuurlik by jou bloedvatstelsel aansluit. OK, want as weer die vena cava's hartloop na jou hart toe,
na jou rechter atrium toe, en so beland dit in die lichaamse algemene circulatie.